Hi, welkom bij die Vita Dei Woordskool. Dit is Jesaja, ons is Jesaja hoofstuk 40 vandag. Ons het so bietjie 'n verandering ingebring in ons benadering tot ons hantering van die boek. So in plaas dat ek nou elke hoofstuk dwars deur lees vers tot vers, kyk ons net na die oorkoepelende boodskap van 'n hoofstuk en haal so een of twee punte uit daardie hoofstuk uit aan. Jy kan dan self in diepte 'n bietjie meer gaan op die inhoud gaan ingaan, bietjie daaroor mediteer, Bybelstudie daaroor doen en toelaat dat die woord van die Here jou lewe deurdrink soos waterrespons. Of soos Petrus sou sê, verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Nou die opskrif in my Bybel vir hoofstuk 40 is die trooswoord van die God van Israel met 'n sub-opskrifie. So halfpad deur die hoofstuk wat sê God alleen groot bo alle skepsele en dan eindig die hoofstuk met nog so onderhoofie, naamlik laat Israel nie moedeloos wees nie. Nou hier is 'n vreeslike kosbare ding wat na vore kom en dit is dat die realiteit van die oordeel van God is baie groot en word baie duidelik beskrywe. Maar die realiteit van die troos van God is ook baie groot en word ook baie duidelik beskrywe. Maar, hier is die ding. Die troos van God is 'n persoon. Nou, dis baie belangrik dat ons dit raak sien. Die troos van God is nie 'n produk nie. Is nie iets wat God uitdeel, soos hy het 'n mandjie troos en 'n mandjie redding en 'n mandjie liefde en dan deel hy nou produkte uit, weet, en jy sien mense hande en hy gooi nou pakkies troos en pakkies liefde. Dit is nie die idee wat jy moet hê as jy hierdie hoofstuk lees nie. Wat jy moet verstaan is dat die troos, die herstel, die redding, die genesing, die heelmaking, die restaurasie, al daardie dinge wat ons so krities en dringend in ons lewens nodig het, word vervat in 'n persoon. Dat God gee 'n persoon en hy is die troos. En die wat voor hom buig, buig voor die troos van God. Die wat voor hom buig, buig voor die herstel van God. Hulle buig voor die lewe van God. Dis die manier hoe hulle besitters daarvan word, hoe dit deel word van hulle lewens. So is nie asof Jesus doen die handouts en ek en jy ontvang die handout en dan stap ons nou maar weg en daar is Jesus nog besig met handouts en ons gaan leef ons lewe nie. Nee, daar bestaan nie so iets nie. Dit is baie, baie duidelik dat ons lewe in hom leef ons, beweeg ons en voer ons een bestaan. Of soos Paulus sal sê, ek leef nie meer nie, maar hy leef in my. En wat ek ook al gehad het, wat gaaf en goed was, het ek as drek beskou om hom as wins te verkry. Nie om sy handouts as wins te verkry nie. Dit is 'n baie belangrike ding, dit is 'n klein dingetjie. Dit is 'n begrip, maar dit is 'n baie belangrike begrip. So as jy nou Jesaja 40 lees, dan sien jy nou hoe dit nou gesê word. Nou is baie moeilik om nou 1 of 2 of 3 versies sommer nou maar net uit te lig, want dit is 'n kosbare gedeelte. Dit is ook 'n baie beroemde gedeelte in die kerk, want dit is die een wat eindig met die lofsang van het jy nie gehoor nie, het jy nie geweet nie, dat God die skepper van hemel en aarde, hy word nie moeg en mat nie. Maar die wat op die Here wag, hulle kry nuwe krag, want die jong manne struikel en hulle word moeg en hulle maak dit nie, maar die wat op die Here wag, hulle kry nuwe krag, hulle vaar op met vleuels soos die arend, hulle hardloop en hulle word nie moeg nie, hulle wandel en hulle word nie mat nie. Die wat op die Here wag, sê die liedjie sluit dit so af, wat ek geleer het so as 'n klein chokkertjie. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Daar is 'n paar weergawes van daai liedjie. Wat 'n kosbare lied kom uit hierdie hoofstuk uit. Kom ons lees net vir die tyd wat ons nou het in hierdie videoetjie, kom ons lees net so 'n paar versies, net dat jy die idee kan kry van die inhoud van hierdie lieflike boodskap. Spreek na die hart, vers 2, van Jerusalem en roep haar toe dat haar stryd verby is, dat haar skuld betaal is, dat sy uit die hand van die Here dubbel ontvang het vir al haar sondes. Met ander woorde, sy het betaal daarvoor. Sy het uit die hand van die Here ontvang dubbel vir al haar sondes.
Een stem van een wat roep, berei in die woestijn die weg van die Here, maak gelijk in die wildernis, een groot pad voor onze God. En is duidelijk in die bediening van Johannes die Doper, dat hij verstaan het, dat hierdie gedeelte gaan oor die persoon, karakter, bediening van die Christus. Dat die Christus is die genade wat kom. En daarom is het zo belangrijk om die Christus aan te grijpen en niet weg te stoten. Elke dal moet opgevuld worden, elke berg en heuvel, die heuvels moet klein gemaakt worden, dalen opgevuld worden, en die bult moet gelijk in die rotsachtige plekken laag te worden. En die heerlijkheid van die Here zal geopenbaar worden, en alle vlees tezamen zal het zien, want die mond van die Here heeft het gesprek. Nee, denk ik, Johannes skryf, en hij moest zeer zekerlijk een skrif soos hierdie in gedachte gehad, toe hy sê, en ons het sy heerlijkheid aanskou, een heerlijkheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, die woord het vlees geword, Johannes 1 vers 14. Een stem sê, roep, en hy vraag, wat moet ik roep, alle vlees is gras, en al sy onvalligheid soos een blom van die veld. Die gras verdor, die blom verwelk, as die asem van die Here daarin blaas, voorwaar die volk is gras. Ek onthou jare terug, toe die ou hier oor gepreek, toe hy gesê, die woord is verkeerd vertaal, daar moest niet gesê, as die asem van die Here daarin blaas nie, maar tensy die asem van die Here daarin blaas, dis nie waar nie, dis nie waar nie, want het is nie in lijn met die context van die hele boodskap van Jesaja tot en met hier nie. Die boodskap is juist om te sê, hoe tydelik is die mens nie, en God blaas net oor hom, en hy verwelk. Hy verwelk, hoe plaas jy dan jou vertrouwen in die vlees? Hoe plaas jy jou vertrouwen in die mens? Hoe plaas jy jou vertrouwe in die denkrichtings en filosofie van mense en nie op God wat eeuwig is nie? Skryf Petrus, jare later, skryf hy precies diezelfde en hy sê, kom ons blaai gaan soen toe, want is een prachtige verwijzing hiervan. Hy sê, want alle vlees is soos gras en alle heerlijkheid van die mens is een blom van die gras verdor en sy blom val af, hy al direct, net Jesaja 40 aan. Hy sê, maar die woord van die Here bly tot in eeuwigheid. En dit is die woord wat aan julle verkondig is. Verlang sterk soos pasgebore kinderkies, dat die onvervalste melk van die woord, zodat julle dader kan opgroei tot verlossing. Wat een boodskap. Dit is die boodskap wat ons nou hier sien, so die weerklank van hierdie gedeelte, hierdie hoofstuk in die Nieuwe Testament, astronomies. En dan gaan hy verder, oor Sion vers 9, verkondiger van goeie boodskap, klim op een hoë berg, oor Jerusalem, verkondiger van goeie boodskap, hef jou stem op met mag, hef dit op, wees nie bevrees nie, sê aan die stede van Juda, hier is julle God. Dis die boodskap. Die wonderlijke boodskap is nie, kyk hoe wonderlik is ons nie. Kyk hoe geseend is ons nie. Kyk hoe sterk is ons nie. Die boodskap is, hier is julle God. Hier waar, hier staan hy. Dit is my geliefde seun, en weet ek wel baie het, luister na hom, Godse woorde nie, die woordigheid van Moses en Elia, sonder hy Jesus uit en sê, daar is my stem, daar is my openbaring, dit is God in die vlees. Wat een krachtige ding om te sê. Vers 10, kyk, die Here, Here sal kom as sy sterkte, en sy arm sal heers, kyk, sy loon is by hom, en sy beloning is voor sy aangezig. Jare later, met die afsluit van die openbaring, sê Jesus precies hierdie selfde woorde, my loon is by my, om elkeen te vergeld na sy werke. Hier staan dit, in Jesaja 40 vers 10, sy loon is by hom en sy beloning is voor sy aangesig, hy laat sy kudde wei soos 'n herder. Johannes 10, ek is die goeie herder. Hy sal die lammers in sy arm vergader en aan sy bors dra, die lammer ooie sal hy saggies lei. Die lammer ooie sal hy saggies lei. Hoe kostbaar is dit, hoe intiem is dit, die verhouding tussen die genade van God, Jezus, en die wat aan hom verbind is. Hoe kostbaar is die verhouding en die innigheid tussen hulle, die lammerkies en die herder, en dat hulle saggies lei. Sjo! En dan gaan hy verder, en sê weer die waters met die holte van sy hand afgemeet, en dit wat jy nou gaan lees, klink baie soos Job, dit is om te sê, kom aan mens, wie denk jy is jy? Het jy die waters afgemeet? Het jy die sterre hulle name gegee? Wie die geest van die Here bestuur en as 'n raadsman hom onderrig? Was jy 'n raadsman by God? Het jy vir hom aanbeveel hoe om dinge te doen? Weet jy nie wie hy is nie? Hou op om te dink, jy is die kat se snor, jy is nie. Jy is 'n skepsel, jy is nie die skepper nie. Jy is nie die kat se snor nie.
Aan jou kom nie toe al die lof en die eer en die heerlijkheid nie. En wat ook al God vir jou gee, in sy teenwoordigheid gee jy alles terug. Jou krone, jou troone, jy gee alles terug en dan bid hom wat op die troon sit. Jo, onkrachtig hierdie, nie? Kyk, die nasies is soos 'n druppel in die emmer. Nou ja, nou gaan hierdie boodskap aan en mens moet dit eintlik sorgvuldig deurlees om te sien hoe die vergelyking kom tussen die ewigheid en die onbeskryflike heerlikheid van God en die tydelikheid en die gebrokenheid en die vaalheid van die mens in vergelyking met God. Dan gaan ek spring, jy kan daai gedeelte nou gaan klaar lees, tot by vers 26, en ek wil jou regtig aanraai gaan lees dit, dit sal jy so seën, en ek is feitlik oortuig ook in my hart, dit gaan jou vul met aanbidding, teenoor God, oor wie hy is. En dan die woorde in vers 27, daarom sê jy dan oor Jakob, en spreek jy oor Israel, my weg is vir die Here verborgen, of waarom, skies, waarom sê jy, my weg is vir die Here verborgen, en my reg gaan by God verby, weet jy dit nie, hoe onkundig kan jy nie wees nie, weet jy dit nie, of het jy dit nie gehoor nie, 'n ewige God is die Here, sien die boodskap, jy is nie ewig nie, maar hy is, dis voor hom wat jy staan, skepper van die eindes van die aarde, hy word nie moeg of mat nie, daar is geen deurgronding van sy verstand nie, van joune wel, maar nie syne nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Hoe makkelijk word ek en jy nie moeg en mat nie. Heeltemal natuurlik, is veronderstel ook om so te wees. Hoekom? Want ek en jy is skepsels. Ons is soos gras van die veld, die blomme van die veld wat vandag daar is en môre weg. Dit is wie ons is. Die grootste fout wat 'n mens ooit kan maak, is nie om moeg en mat te word nie, maar is om, wanneer hy moeg en mat is, sy vertroue op enige iets anders te sit, as die ewige God. Dit is die doel van die boodskap. Daar is nie groter sotheid, as wanneer 'n mens op homself vertrou, of op ander mense nie. Nie groter sotheid as dit. En die oproep is, Jerusalem, daar is herstel vir jou. Daar is genesing, daar is rus vir jou. Soos lammers rus vind in die veiligheid van hulle herder. Draai na jou herder toe.